Mijn naam is Dr. Ruben Richards. Ik is de voorzitter van Cederberg Eerste Inwonersorganisatie. En dit is wat ons is. Ons is een inwonersorganisatie en niet een politieke partij nie. Ons is totaal afhankelijk van die politici en ons is doodgewone inwoners wie ander inwoners wil dien. Hoekom bestaan Cederberg Eerste? Die hoofrede is dat die Cederberg municipaliteit is aan die verval. Het lijkt voor ons dat geen nationale politieke partij kan dit rechtstel nie. Hulle het ook al kansen gehad om dit te doen, maar het lijkt voor mij, hulle kon dit nie rechtstel nie. Die Cederberg municipaliteit is bankrot. Hulle skuld vir Eskom 40 miljoen rand. Die infrastructuur is aan die verval. Informele behuising groei sonder enige beheer. Misdaad ruk hand uit en corruptie floreer. Dit is die feite. Wat is die probleem? Die probleem is dat die Cederberg Raad zwak is. Hy is onbevoeg om een begroting van 300 miljoen rand te bestuur. En het lijkt voor ons dat die Cederberg Raad is vrot van die kop af. Die sterren het hulle so belyn dat daar net twee realistische uitkomsten is van die 1 november verkiezing. Of die huidige partij blijft in beheer en die gevolg sal wees corruptie, C4, Cederberg municipaliteit gaan bankrot, infrastructuur verval, toeristen kom nie terug nie, besighede verlaat die Cederberg, die middelklas krepeer en die informele nedersettings ontplof in vlammen. Die ander keuse is dat ons, wie Cederberg Eerste is, neem beheer van die Cederberg municipaliteit. Die gevolg sal wees, bekwaamde en hardwerkende ambtenaren wat aangestel gaan word. Die vermorsing word gestop, die finansies word onder beheer gebring, dorpe word skoongemaak, toeriste keer terug en toerisme groei. Besighede is gelukkig en geleenthede word vir alle inwoners geskep. Cederberg Eerste maak geen materiële beloftes nie. Dit word nooit nagekom nie. Wat Cederberg Eerste wel beloof, is bewese sterk leierskap van die raad, bekwame gemotiveerde bestuurders en een trotse werkskop by die Cederberg municipaliteit. Die res kom vanzelf. John Hunter is ons kandidaat vir wijk 1, dis nou Citrusdal Plase. Hy is een gewese municipale gezondheidsinspecteur. Hy het belange in verskeie besighede en hy het hoope municipale en besigheidsondervinding. Hy het een passie vir sy mense. Ons wijkskandidaat vir wijk 2, dis nou Citrusdal Dorp, is Louwien Bok. Sy is een sterk vrou, een pakhuisbestuurder en een gemeenskapswerker. Ek, Dr. Ruben Richards, staan as wijkskandidaat vir Klein William, wijk 3, en ook die kandidaat vir burgemeester. Jimmy Barnard is ons kandidaat vir wijk 4, Gravate. Hy is een eerlijk, ethisch en authentieke mens. Hy kom met allemaal oor die weg. Hy ken sy mense. Hy het vir 8 jaar gedien in die municipale raad. Hy het hoope ondervinding. Beverly van der Heuvel Skalk is ons wijkskandidaat vir wijk 5, Lamberts Bay. Sy is een boerling van Lamberts Bay, een vissevrou, een passievol mens. Sy is een gemeenskapactivist en sy dra haar hart op haar mouw. Thomas François Waldeck is ons wijkskandidaat vir wijk 6, in Wuppertal. Hy is een boerling van Wuppertal. Hy is passievol oor sy mense. Hy is een lid van die kerkraad en hy het baie energie. Ons is siek en sat van die politiek en hulle leë beloftes. Dit is tyd dat ons as inwoners die Cederberg municipaliteit oorneem en seker maak dat die belange van die inwoners gedien word.
My naam is Dr. Reuben Richards. Ek is die leier van Cederberg Eerste. Stem vir ons op die 1 November, sodat ons 'n verandering kan sien in die Cederberg streek.